Een baie hartelijke goeiemorgen aan elkeen van u. Ik wil graag aan elke vriend wat vanmorgen saam is met hulle as gezin, as familie van Claude en Marlene, wil ons baie dankie sê dat u ook op hierdie wijze aan hulle kom betoon hoe kostbaar hierdie twee mense ook vir u gewees het. Vir elkeen wat ingeskakel is deur die media, ons groet hulle ook asof hulle hier by ons in die kerk is. Mag die Here waarlik vir ons in hierdie oggend. Ek het nou baie gedink daaroor dat dit is nie begrafnis nie. Dit is nie roudiens nie. Ek wil dit vir oggend noem 'n gedenkdiens. Ons wil die lewe gedenk van twee pragtige mense met pragtige kinders en kleinkinders en familie en vriende. Mense wat baie gehou het daarvan om te lag, grappe te maak, kwaai te raak en al sulke goeders, sommer als in een mandjie. Maar kosbare mense. So ons noem vir oggend dat hierdie gedenkdiens is aan Claude en Marlene. Mag die Here vir julle as kinders, kleinkinders, baie styf vashou. Ek weet vanmôre is daar verseker waaroms en hoekoms in julle harte. Hoekom so, Here? Hoekom so altwee so skielik? Sommige net dag, twee dae uit mekaar het. Here, dit maak nie sin nie, maar mag die Here vanmôre vir julle die krag gee om te weet dat dit God se wil was vir daai twee kosbare ouers van julle. Sou hulle dit graag anders wou gehad het? Ek weet nie. Ek wil amper sê, ek het nou die dag vir Ursula en Yves gesê toe hulle daar by my gewees het, dat ek sê ook baie mal vir my, Marlene, sê ek dat die Here moet ons maar eendag saamkom haal, want ek sal nie sonder haar kan, en ek weet nie as sy sonder my kan nie, ek hoop so, maar wat is dan wonderliker, is na 'n lang lewe van saamwees, om die volgende oomblik saam die hemelse goue strate te stap. Mag die Here vir julle waarlik styf vashou. Mag die Here vir julle troos. Ek weet dit is moeilik al by jou ouers so te verloor, maar mag julle die troos vind in die Here Jesus Christus. En dit in ons teks wat in ma en ouma se Bybel aangeteken was, waarby ons ook net so kortliks gaan stilstaan. Nehemia 8 vers 11. Wees dan nie bedroef nie, want julle blydskap in die Here, dit is julle beskutting, julle beskerming, ook in vandag en in die dae wat voorlê. Mag die Here vir julle waarlik baie styf vashou. Ek gaan vir Dominee Popay vra en hy gaan vir ons die openingsgebed doen en dan soos dit maar op sy hart is. Julle ouens, Marlene en Claude se familie en vriende, ons allemaal kom 'n baie, baie lang pad saam en hulle tweekies was baie nou aan my broer gekoppel. Hy is ook nou nie meer hier nie, maar baie, baie sterkte woorde ontbreek. Ek gaan maar net vir julle bid oor. Sterkte oukies, julle kleinkinders en oukies, ouma vas oor. Hemel Vader, die beste troos wat ek vanmôre vir hulle kan gee is, om hulle aan u op te dra, dat u vir elkeen van hulle besonder ek sal seën. Maar ons wil vir u baie dankie sê vir Marlene en Claude, vir die jarelange vriendskap wat ons gehad het, baie dingetjies saam deurgemaak, gelag, getreur het, maar ook baie keer saam gebid het, en vir u gevra het om hulle kinders te seën, hulle kinders nader te trek, by elke geboorte, by elke verjaardag was ons daar om saam met hulle dankie te sê en te treur. Ek wil bid, Here, seën
Troos en versterk elkeen van ons gemeente ook. Ons het ook een zwaar verlies gehad die afgelopen tijd. En ons wil bid dat die vir elkeen sal sien. Self ook de misdaan vanmorgen om die woord aan ons te brengen. Open ons hart om dit aan te neem. Jesus, ek ken elkeen van hulle. Sien hulle, onderneem vir hulle, dra vir hulle deur in Jesus se wonderlike naam. Amen. Sterkte ook die soor. Dankie de misdaan. Dankie Dooms. Baie dankie Dooms. Terwijl ons nou so sit, gaan ons kyk na so klompie foto's wat saamgevoeg is van die twee en van julle geniet het.
Baie dankie. Nathan, as jy nou die blaadjie vat en jy maak hom oop, dan sien jy ons twee liedjies by hierdie geleentheid. Amazing Grace. En dan kom loof die Heer. Maar kom, ons gaan dan nou saam sing en jy kan staan. As jy kan staan, wanneer ons die nood kry. En dan sing ons daar die Amazing Grace. Ons sing van hierdie wonderlike genade van die Heere, wanneer ons by hierdie gedenkdienst die lewe van hierdie twee pragtige mense gedenk. Dankie, ek kan die sitplekke inneem, dan gaan ek nou vir die volgende persone vra om sommer hierbo na my toe te kom, Skapie, Ursula en Wesley, en dan kom deel hulle sommer maar net so kortliks dit wat ook op hulle hart is. Goeiemôre almal, familie en vriende, het is maar, weet as een mens so na die foto's kyk, dan is het maar baie hartseer. Maar ek wil net gauw iets vinnig deel voor ek by my bedankings en goed te kom. Ons het so maand en half terug het my ma hulle nou maar kom kuier daar by my en ek het nou maar altyd so vir hulle stikkie gebraai en so aan en maar die gitaar is mos maar altyd daar, toe greep ek die gitaar en ek weet nie waar die liedjie vandaan toe in my kop kom mee en ek sê vir my ma, hierso is die man met die purper kleed, en ons speel hom, en ek speel hom, nou sing sy, maar nou sê sy vir my, jy speel die reggie, jy weet, want sy is baie, baie erg op die type van ding, nou sê sy vir my dat, jy ken ook nie eens die woorde nie, jy weet, en, maar wat so lekker was vir my is dat, baie van die liedjies het ons nou soms so lekker saam gesing.
Je weet, en sy was redelijk goed met die type van ding. So dit was nou lekker geweest om die man met die purper kleed te sing die aand. En so het ons hom ook gekies vir een van die video's daar. Omdat dit was die laaste liedjie geweest wat ek en sy saam gesing het. So weer eens goeiemôre aan almal, baie dankie dat julle hier is. Ek het so 'n paar notas net hier op my foon gemaak. So ons is baie bly vir julle teenwoordigheid en as 'n familie bedank ons julle baie. Ook die boodskappe wat julle so gestuur het gedurende die tyd wat my ma siek was en my pa siek was. En party mense het geskakel. Jy weet baie dankie daarvoor. Jy weet, jy sal nie glo hoe baie help dit, wanneer iemand jou net skakel of 'n boodskap stuur, jy weet, om te sê, luister, sterkte, en hoe gaan dit en so aan. Jy weet, ek het nou spesifiek, die oggend toe my ouers nou oorlede is, het ek nou lekker met ou Dennis gesels. Jy weet, ou Dennis het my sommer weer nuwe moed gegee. Hy het my vertel van hoe lekker hulle gekuier het saam en wat hulle gedoen het en daai tipe van ding. Derek en Claude het ons maar altyd eers 'n klomp reels wat hy vir jou wil vertel van luister, jy moet dit doen en dit doen. Jy weet, maar so het elke mens, so het elke persoon wat sy boodskap stuur, het nou sy eie uniekheid. Om Dani, baie dankie vir jou boodskappe wat jy gestuur het. En dan spesifiek ook dan vir oom Hans en tannie Petro wil ek ook baie dankie sê vir al die boodskappe en die omgee. En ek noem nou net 'n paar name, maar ek weet baie van julle het boodskappe gestuur vir verskillende mense van ons in die gesin. So baie dankie daarvoor. Dan wil ek ook net sê dat die laaste maand en 'n half was 'n baie, baie donker tyd. Het was 'n baie rowwe tyd in ons lewe, in julle lewe ook. Jy weet, met hierdie type van virus wat in die gang is, maak het baie moeilik, jy weet, vir die mense. En jy weet so, dit was 'n baie, baie moeilike tyd. En ek sê weer eens baie dankie vir al die ondersteuning wat ons gekry het van almal af. Ons is baie hartseer vandag en toe my ouers nou op die dag oorlede was ons baie baie hartseer geweest, maar ons is baie gelukkig in term van ons ouers, ons broers en susters en al die familie en die vriende. So ons is hartseer, maar ons is baie gelukkig ook. Jy weet, so baie dankie daarvoor. Dan wil ek net baie dankie sê, Ursula, die blomme en die foto's en alles lyk baie mooi, dit lyk baie, baie spesiaal. Ons het gesê dat ons wil regtig iets moois doen vir ons ouers. So, ek weet, jy het 'n span gehad wat jou gehelp het, maar dit lyk baie mooi, Ursula. Dan wil ek net sê, ek is ontsettend trots op my broers en susters vir hierdie tyd. Baie moeilike tyd. Julle het almal baie mooi saamgestaan, altyd geondersteun. Ek is ontsettend baie trots op julle. En die manier hoe ons dinge hanteer, ons hanteer dit redelik baie goed onder die omstandighede, so ek wil vir julle almal sê, well done. Jy weet, mama het altyd gesê, sy soek nie 'n gebekleiingsstry nie. Jy weet, en dit is presies wat ons eer vandag hier so is, dat ek wil vir julle sê, tot en met dusver wil ek vir julle 'n kompliment gee en sê baie dankie daarvoor. Ons het 'n baie, baie goeie opvoeding gehad en ons het ons ouers baie geniet. Jy weet, ons het baie dinge gedeel met hulle. Ons het saam dinge gedoen. Ons het geweet as my ma en pa en so aan, maar ons was baie vriende gewees en hulle vriende was ons vriende gewees en ons vriende was hulle vriende gewees. Jy weet, en
Jy weet, so ons het 'n baie, baie goeie opvoeding gehad en ons is baie, baie dankbaar daarvoor. Op die manier hoe my male en my pa ons groot gemaak het, dit was lekker geweest, as ek het vir julle so kan sê. Dan, my pa, as ek kan begin met my pa was 'n baie geliefde man. Hy was sag, hy het altyd mooi gepraat, hy het altyd mooi na jou geluister. Hy was 'n baie, baie goeie mens geweest. Jy weet, in term van nou, ek weet, jy weet, by gedenkdienste en die type van goed sê mens, hoe goed die mense was en so aan, maar my pa was 'n regte genuine ou geweest. Jy weet, en ons allemaal weet het, jy weet. Dan, hy het vir 40 jaar, of 41 jaar het hy vir destyds die GPO of die poskantoor gewerk en toe raak het Telkom. Jy weet, hy was 'n man gewees wat altyd na sy werk toe gegaan het, hy het nie uitgebly nie. Hy het altyd sy beste gedoen wat hy kan. So, vir al die jare het hy vir een firma gewerk en jy weet, dit sê vir jou baie van loyalty, wat sy type mens hy was, jy weet. In hy tyd, jy weet, my ma was huisvrou gewees, my pa het gewerk, jy weet, so, hy het sy beste gedoen wat hy kon, en dit was genoeg vir ons. Ons het regtig 'n baie, baie goeie lewe gehad onder daai omstandighede. Dan wil ek ook sê dat, ek het net so 'n paar notas gemaak, my pa was baie lief vir sport gewees, vir my net 'n bietjie water so nou. My pa was baie lief vir sport, en wanneer ek sê sport, dan wil ek nou vir julle sê, soos wat julle weet, dat hy was 'n geharde opie ondersteuner. Dankie, Boetie. Hy was 'n geharde opie ondersteuner tot die dood toe. Jy weet, so 2 maande terug was daar nog 'n wedstryd gewees, waarna ons gekyk het, opie 70-0 agter, en my pa sê, moenie worry nie, het lyk die manne gaan die ding nog deurdruk. Jy weet, dit is hoe hy die opie geondersteun het. Jy weet, so, dit is nou maar so tong in die kies, maar dit was sy liefde gewees. Jy weet, en dan, hy was baie erg oor die klein kinders gewees. Jy weet, dat ek net so 'n bietjie water drink. Hy was baie, baie erg oor die klein kinders gewees. Ons het baie kere die klein kinders geskel om te sê, hou op om so op oupa te spring. Jy maak sy knieën seer. Jy weet, en dan sê my pa, nee man, los die kinders. Jy weet, hy het altyd na hulle sport toe gegaan, want hy kon. Jy weet, en ons waardeer dit baie, dat hy ons so geondersteun het met ons klein kinders. Dan wil ek by my ma kom. My ma, weet ek gesê, my pa is 'n goeie man, maar my ma was nou een gewees wat nou sommer vir jou regtig gesê het, luister, ek stem nou nie saam met jou nie. Jy weet, waar my pa was nou die ou gewees wat gesê het, nee, ek hoor wat jy sê, en maar sy was heeltemal teenoorgestelde van my pa. En sy was 'n baie reguit vrou, maar sy was baie netjies gewees. Jy gaan nie in 'n huis inkom en kom vuil trap nie, sy sal vir jou reguit sê, luister, trek uit jou skoene, en as jy dit wil doen nie, dan moet jy maar gaan. Jy weet, dit is die type mens wat sy was, maar jy het geweet waar jy staan met haar. Jy weet, ek onthou baie kere, as ons nou byvoorbeeld nou by Derek hulle gekuier het, en ons ry nou weg daarso, jy weet, dan, ek wil vir jou een ding sê, my pa het nooit in sy lewe, het hy mense sleg gepraat of so nie. Jy weet, dit is nou een ding wat ons geleer het as kinders. Jy weet, maar om terug te kom na my ma, dan sal my ma sê, wie ek het my so vererg vir hy Derek vanaand weer. Jy weet, dan sê my pa, bedaar, vrou, bedaar. Ja, maar ek het my vererg vir Derek. Jy weet, nou dit is hoe my ma is. Ok, maar ek wil vir jou een ding sê. Sy kan vies wees vir Derek, maar niemand anderste
sal hom aanval of iets sê of daai tipe ding. Dan is daar moeilikheid. Dan is daar moeilikheid. Sy sal dit nie aanvaar dat iemand anderste so iets sê nie. So dieselfde met ons as kinders. Sy was altyd by ons gewees, sy het altyd opgestaan vir ons. As ons verkeerd was, dan het ons harder pak gekry as wat anders sou. Maar sy het ons altyd geondersteun, maar sy was die strengste op ons gewees. My ma was baie lief vir lag. Sy was baie lief vir sing en musiek maak, soos ons almal weet. Jy weet, en dit was lekker gewees, want jy weet, musiek en die liefde daarvoor het ons baie kere by mekaar gebring en ons het lekker gelag en lekker gesels en ons het lekker gesing. Jy weet, en dan, daar was twee dinge wat my ma wou gehad het, wat sy seker gemaak het van, voor sy oorlede is. Daar was twee dinge. Die eerste ding was, sy het elke kind gevra, hoe staan jou sake met die Here? Is jy gered? Kry jou pad reg, broer. Sy het sommer vir jou reg het gesê. Die tweede ding was, sy het gesê, sy soek nie beklei en strei onder haar seuns en dogters. Daar is geen bekleierij nie. Daai was die twee dinge waarop sy wou gehad het, voor sy doodgaan. En sy het dit altyd gesê. So, my ma was een streng vrou, maar sy was een goeie vrou. Netjies. Kan haar die ring trek. Sy het dit van haar ma afgeleer, en so gaan het af. Hulle was getrouwd vir 50, amper 50 jaar. Hulle is meer as 50 jaar saam. Soos ek sê, hulle het een baie goeie lewe gehad. En hulle is twee dae uit mekaar uit as hulle oorlede. En ek wil amper sê dat dit gee so'n bietjie vertroosting, as ek het kan sê, in hierdie omstandighede. Maar soos byvoorbeeld, my ma het nie geweet, my pa is oorlede nie, en vice versa, obviously. So dit gee vir ons lekker vertroosting om te sê dat hulle was al die jare saam. Ja, daar was so hier en daar een issue en so. Maar twee dae sal uit mekaar het oorlede. So, ek wil weer eens sê, ons het ons ouers geniet. En het was lekker gewees. Dis al wat ek wil sê, dankie. Dankie. Is so. Goeiemôre almal. Ek is nie 'n persoon wat regtig voor mense staan en gesels nie, so as ek 'n sekonde nodig het, asseblief vergewe my. Maar my intensie vandag is om sterk te staan en om eer aan my ouers te dien. So daar gaan ons vier kinders in een huis, so daar gaan baie similarity wees en ons getuig een ding van ons ouers. Ek wil begin by my ma. Ek weet gewoon ek begin nie by jou pa, maar ek begin by my ma. Soos Kopje sê, sy was 'n sterk vrou. Ja, my ma se tong was los, mense. Sy het die ding gesê soos sy is, en that's it. As jy het nou gelijk het of nie gelijk het, dit is nou maar, dit is het. Ek kan onthou, soos Kopje gesê, my pa het weggewerk, en my ma was die persoon wat die disipline gehanteer het, en ons het helse pak slaas gekry, dit is 100% reg. Maar my ma het somme lief wyfie geskiep na lief toe, as iemand aan ons kinders en aan 'n man of aan 'n familie geraak het. Dit is nou my een ding, sy was 'n sterk vrou. En ek kan onthou, ek en Vrede in ons lewe het ons twee groot besluite gehad om te maak. En ons kon dit nie maak nie, en ons het na ons ouers toe gegaan, en elke keer het my ma vir ons die regte advies gegee. Elke liewe keer, ek weet nie hoe sy dit doen nie, maar
Sy het elke keer gedoen en dit het goeie leierskap ook getoon van my ma. Wat ek die meeste gaan mis van my ma, is klein goedjies wat ek gaan noem, maar is baie goed, maar die meeste ding wat ek, die meeste gaan mis van my ma, is haar reuk. Dit het altyd so lekker geruik, haar perfumes. Ek dink sy het by om Derek se vrou gekry, al die perfumes. en dan haar lekker lag. Ek dink dat 50% van die mense wat die grappie gehoor het, het later aan gelag omdat my ma so lekker gelag het. Ek is bly ek het my ma se lag. Nou, ek het altyd gesê, ek wil my ma se lag nie, want dit is bietjie common, maar nou is ek bly ek het my ma se lag. Dan wil ek oorgaan na my pa toe. Nou, my pa was 'n stil man. Hy was 'n goeie man. As ons gebraai het, dan sou hy sagkens 'n grappie vertel het, miskien vir een of twee man, mense, maar nie vir klomp so skaapie het kan doen nie. Hy het nie 'n voet verkeerd gesit, het is letterlik ons, as hy 'n voet verkeerd gesit, weet ons daar nie af van nie, behalwe as my ma gemoen het daaroor, dan is allemaal geweer af van. My pa was baie lief vir ons as kinders, maar hy het geleef vir sy kleinkinders, vanaf sy tjomma, sy eerste geborene kleinkind, recht deur na sy laaste, Jamie. Hy het rarig gelewe vir hulle, dit is, ek dink ons was definitief sekundair gewees, die kleinkinders was sy liefde gewees. Ek is baie bevoorregd. Ek is baie bevoorregd om te sê dat as 'n gesin en familie het ons liefde getoon aan mekaar. My ma en my pa het geweet hoe lief ons hulle het. Ons het vir hulle gesê en ons het vir hulle dankie gesê. So ek hoef dit nie vandag te sê nie, want ons het dit gewys. Maar wat ek wel wil sê is, ek is baie trots op my ouers. Vir die lewe wat hulle gelei het en vir die voorbeeld wat hulle is vir ons as kinders en vir ons kinders. Hulle was regtig gekruiste mense. Ek wil net 'n paar persoonlike bedankings noem. Ek wil my kinders sê dankie aan Wade en Veronica. Hulle het hier 'n moeilike tyd gegaan, soos ons allemaal, maar in een keer het die twee kinders geklaar nie. Hulle het nooit geklaar nie, so vir julle twee wil ek sê dankie vir julle liefde, julle bystand. Dan vir my man Freddy, so ons allemaal weet ek was siek gewees en ek dink die uitkomst kon nou ook 'n bietjie anders gewees as hy nie na my kom kyk het nie. So Freddy, ek sê veel baie dankie vir jou ondersteuning en liefde, my skoonsissies. Ek wil vir julle sê baie dankie dat julle help in die erediens om dit so spesiaal te maak. Ek sou dit nie kon doen het sonder my spanning, soos Kappie sê. En dankie vir julle liefde en bystand ook. En Martie, baie dankie vir die blomme. En dan wil ek vir my drie broers sê. Ted en Mookie en ek is baie trots op julle. En julle kan jy nie sien nie. Ted en Mookie en ek is baie trots op julle. Vir die man soos julle is vir julle vrouwens. En vir die kruipa soos Ted was vir ons, vir julle kinders. En julle is ook een voorbeeld aan julle familie, soos wat Ted was vir ons. Ek wil vir julle baie dankie sê, vir julle liefde en ondersteuning. En ek wil vir julle sê dat ek bitter baie lief is vir julle, even dat ek nie elke dag vir julle sê nie. Ek is baie lief vir julle. En dat altyd sal wees. Baie dankie. Hoe is jy? Môre julle, van my kant af, soos Kaapie en Islaap gesê het, wil ek maar net van my kant af baie dankie sê. Vir allemaal wat hier is, vir die mense wat ingeskakel het, op die link wat gestuur is. Ek wil vir julle dankie sê vir elke liewe boodskap wat gestuur is, vir elke oproep wat gemaak is, vir die mense wat vir ons kosse aangedra het. En ek wil vir julle baie dankie sê vir julle gebede. Dit word regtig
baie oprecht waardeer. Ek wil julle vinnig 'n storie vertel van my ma en my pa, wat na in my hart lê, en ek is seker dit sal vir julle ook iets beteken. Ursula en Evelien het vir my foto's gestuur van my ma en my pa se Bybel, die inhoud van die Bybel. En ek het gesien hoe die versies gemerk is, geonderstreep is. Of julle sê my ma en my pa se Bybel was daar krisis gewees by verse wat vir hulle belangrik was. Daar was notas gewees in die Bybel. En julle weet, dit vat my terug na wat 'n oom iets gesê het in ons kerk. Hy het gesê, wys my jou Bybel en ek sal jou wys jou verhouding met die Here. Ek gaan dit weer sê, want dit is vir my baie belangrik. Wys my jou Bybel en hy wys jou verhouding met die Here. En julle weet, net om na my ma en my pa se Bybel te kon kyk, kan ek vir julle sê dat my ma en my pa het tyd spandeer in die woord. En wil vir julle sê, hulle was lief gewees vir die Bybel. Net om na my ma en my pa se Bybel te kon kyk, kan ek vir julle sê, hulle het die Here gedien. En ek praat nie van my ma en my pa wat na uitreike toe gegaan het. Ek praat alleen van net om na my ma en my pa se Bybel te kyk. En jy weet, my punt wat ek graag wil oordra aan julle is wanneer jy as 'n gesin soos ons deur so 'n moeilike tyd gegaan het, 'n donker tyd soos wat Skapie gesê het, dan is dit baie hartseer, dit is 'n moeilike tyd, maar ek wil vir julle sê, as jy 'n Bybel kry soos wat my ma en my pa agtergelaat het en die goeders wat ons in die Bybel kon gesien het, kan ek dit vir julle sê, dit maak dit soveel makliker om deur die hele proses te gaan. Ja, ons het geweet, my ma en my pa was gered vooraf gewees, maar wanneer jy die Bybel sien hoe hulle deur hom gewerk het, dan wil ek vir julle sê, dit is vertroostend om te sien. En ek wil vir julle sê dat dit is bemoedigend vir ons om ons Bybel te kan lees soos wat hulle deur gegaan het. Ek is trots op my ouers vir die manier hoe hulle die Here gedien het. Veral na hulle gesien het hoe hulle die Here gedien het in die Bybel. En dit is 'n aanmoediging vir ons om die Here te dien soos wat hulle gedien het. Julle, ek wil afsluit en ek wil vernieuw Skapie Ursula. Ek wil vir julle sê dankie vir die afgelope maand en 'n half. Julle het karakter gewys. Julle het klasse gewys. En dit kos klas ouers soos Mokkie en Dad om kinders soos ons groot te kon gemaak het. Ek is seker om 4 kinders groot te gemaak het kon nie maklik gewees het nie. Ek wil vir julle sê ek sukkel om 2 kindertjies groot te kry. Wat nog van 4? Ek kan vir julle sê, my ma en my pa was champion. Skapie en Ursula het beskryf en ek hoef verder niks verder te sê nie. Ek wil een laaste ding sê. Ek wil hê die kleinkinders moet baie mooi luister. En julle moet dit dra in julle hart vir ewig. Vanaf Kenan, Choma, al die pa deur, reg deur die bank, tot en met Jamie, wil ek vir julle sê, ouma en oupa was lief vir julle. Oupa en ouma was trots op julle. En wil vir julle sê dat julle was ouma en oupa se trots in die lewe. Sorry, verskoon my jammer. Dit is maar nie 'n maklike tyd nie. Maar ek wil net vir julle sê dat ouma en oupa was bitter lief vir julle gewees. Julle was hulle trots gewees. Hulle kon nie ophou praat het van julle as hulle by mense gekom het nie. Dankie julle. Ek is net gevra om die familiebrief aan die voor te hou en ek lees hom graag.
Ons wil begin deur ons hemelse Vader te bedank dat hy ons Dad en Mookie vir soveel jare saam vir ons gespaar het. Baie dankie Dad, baie dankie Mookie. Ons kon nie vir beter ouers vra nie en ons kon nog minder vir 'n beter oupa en ouma vra. Julle is die beste en sal altyd wees. Dankie dat julle ons rots was en familie was vir julle die belangrikste. Ons traditie was nog altyd elke verjaarsdag en elke Kersfees om al die kinders en kleinkinders by mekaar te hê en ons sal voortgaan met dit. Ons sal saam staan en al is ons stikkend en seer op die oomblik sal ons daar wees vir mekaar, want dis julle grootste droom. Ons gaan julle kuiertjies en braaitjies mis, ons gaan Dad mis by die braai wat altyd 2 dae se vleis braai en dan dit wil warm hou op die rooster terwyl ander wag vir 'n spot om te braai. Ons gaan Mookie mis wat sommer die kitaar gryp en lekker musiek maak al is daar geen okasie. Ons gaan Dad se oogknip mis as iets goed of lekker was en Dad was tevrede daarmee. Ons gaan Mookie se aansteeklike lag mis. Dad en Mookie het altyd saam so mooi tuin gemaak. As ons als vandag op papier moet sit oor julle, sal ons 'n boek kan skrywe. Familie was vir julle als, julle vriende was kosbaar, julle God was groot. Ons mis julle baie, maar ons grootste troos is dat julle saam in die hemel is. Ons sal altyd Dad en Mookie in ons harte dra. Ons sal vashou aan ons mooi memories. Ontsettend lief vir julle. Tot weersiens. Ek het hier so ietsie wat ek dan ook met u wil deel. Claude en Maleen, hartsmense, sout van die aarde mense. Claude was die rustige ene, Maleen vinnig en vurig. Sy het nou net nie nonsens verdra nie. Terwyl sy besig is en woel, sit ou Claude maar net en kyk met sy kenmerkende laggie. Maleen was die grapjas, die antidepressant as jy down is. Claude Toppie of Oudtop en Maleen as Mookie was altoe baie lief en baie trots op hulle kinders en hulle kleinkinders. Was trots om julle ouers te kon wees. En haar ankerteksie daarso was kinders is die anker wat ouers aan die wêreld verbind. Ek verstaan, ek het dit nooit nou self gesien nie, maar hulle twee kon blykbaar lekker saam dans. En dan was hulle gunsteling lied nogal waarop hulle gedans het, Lekker ou Jan. Nou ja, dan kon het net goed gaan. Claude het jare by Telkom gewerk en weggewerk en soms soos wat ons gehoor het net naweke huis toe gekom. Maar soos hy spreek, 31 vrou het Maleen die fort gehou, kinders groot gemaak, dinge om die huis aan die gang gehou, sodat daar nie eindelik vir Claude iets te doen was wanneer hy huis toe kom nie. Miskien wou sy maar net so 'n bietjie my tyd met hom gehad het. Hulle was getroue gemeentelede vir jare en het getrou hulle selfgroep bygewoon. Maleen kon lekker kitaar speel en mooi sing wat vir oorlede Tom en vir Hans Minnar dit baie aangenaam gemaak het en baie gehelp het om hulle ook in die selfgroep te gehad het. Sy en Tom het ook gereeld tydens eredienste gesing en ons liedere geleer wat ons vandag nog in die gemeente sing. Ek dink hulle twee sing nou saam daar in die hemelse kore. En nou Claude sit net so lekker rustig, glimlaggend en toe kyk. Petrus sê dat sy en Maleen kom van babetyd af, sommer so saam uit die doeke uit en dat net die dood hulle vriendskap op die einde geskei het. Kosbare mense en vir die Here Jesus Christus, sy kinders, daarom geniet hulle nou sy teenwoordigheid. Ek wil kortliks kom stilstaan by hierdie teksvers van ons, wat vir Maleen baie beslis, baie moes beteken het, op 'n tyd in haar lewe, miskien op 'n moeilike tyd, miskien 'n kommervolle tyd, miskien het daar iets gewees waaraan sy net moes vashou en dat hierdie teks haar anker was. Julle blydskap in die Here
dit is julle beskutting. Blydskap in die Here is julle beskutting. Wat beteken dit? Waar bestaan hierdie blydskap? Wat is die blydskap van die Here? Die blydskap van die Here, en dit het ons nou ook gehoor wat Wesley ook nou gesê, dit is die fondasie van 'n verhouding met die Here God. Van 'n persoon wat Jesus Christus as sy of haar verlosser ken. Dit wat oupa Claude en ouma Malien ook in hulle lewens gedoen het, en dit is om vir Jesus Christus te ken. Nehemia praat hier met die volk, en die volk is baie bedroef, want hulle het nou net uit ballingskap uit teruggekom, en hulle is hartseer, en Esra hou die wet aan hulle voor. En hulle harte is gevul met hierdie droefheid, want hulle besef dat hulle lewens is nie op die plek met die Here waar dit moet wees nie. Maar in stede om veroordeel te word deur God, deur die profeet, word hulle beveel om blydskap in die Here te hê. Die volk Israel was nooit bekend as 'n perfekte volk nie. Inteendeel, hulle het baie afgedwaal, baie hulle eie dinge gedoen. Maar hulle was bekend as volk van God. Hulle het aan hom behoort. Hy het hulle lief gehad. Hy het hulle gekies, weet jy. My vriend, en dan lees daar ons daar in Psalm 18 vers 20. Dan sê die psalmskrywer, hy het my gered, omdat hy beha in my gehad het. Hy het my gered, omdat hy my gelike het. Hy het my gered, omdat hy my in die oog gehad het. Die blydskap van die Here kom dus tot sy volheid in 'n mens, wanneer 'n mens totaal oorgegee is aan Jesus Christus, sodat die Heilige Gees volle gang in my lewe het. Ek daardie sekerheid het, hy is my verlosser, daardie sekerheid het, dat wanneer ek sterwe, dat ek hemel toe sal gaan. En dit wat oupa Claude en ouma Malien gehad het. En daarom kan ons weet vanmôre in die hart, dat hulle loop in die hemel, saam, daar, op die goue strate, daar waar die Here Jesus is. Hoe dikwels is ek en u ook nie miskien in hierdie selfde situasie nie. Ons wil maar soms ons eie koers gaan. Partymal raak ons so bietjie moeg vir hierdie een rigting en hierdie een ding. Ons wil eintlik maak soos ons wil. Maar hoe graag wil die Here ook ons nie miskien net weer terugbring. Daar waar hy is, daar waar hy vir ons wil hê nie. Dat hy ook so graag wil hê dat ek daardie blydskap in hom sal geniet. Dat ek daardie blydskap in my hart sal hê en dat dit my sal motiveer en dat dit my dryfveer in die lewe sal wees. Daar waar hy smag en dat ek sal smag na 'n verhouding met hom. Daar in Lukas 15 vertel Jesus vir ons drie verhale van dinge wat verlore was en dinge wat gevind is. Die verlore skaap, die verlore muntstuk en die verlore seun. En dan lees ons by al drie van hulle hierdie oorweldigende, geweldige groot blydskap wanneer daardie skaap gevind is, wanneer daardie muntstuk gevind is en wanneer daardie verlore seun terugkom. Jesus sê by geleentheid, hy het gekom vir die wat verlore is. Die gesondes het nie die dokter nodig nie, sê hy. Die grootste blydskap wat 'n kind, wat 'n klein kind ooit aan 'n ouer of aan 'n oupa en 'n ouma kan gee. En dit is om vir hulle die weet, vir hulle die wete in die hart te gee. My kind, my kleinkind ken die Here Jesus Christus. Niks is wonderliker. Niks is groter vir 'n ouer, vir 'n oupa of 'n ouma, om te weet my kind ken vir Jesus nie. Wat is hierdie beskutting? Wat is hierdie beskutting waarin ek dan is wanneer ek hierdie blydskap het? Ons lees Psalm 16 vers 11. Hy vat dit so mooi saam. U het my gewys wat die werklike lewe is, want die volle vreugde is net by u. En u beskerming sal altyd iets wonderliks bly.
die beskutting, my liewe vriend, is die genade wat God aan een mens skenk. Dit waarin een mens kan deel. Daar in Efesiërs 4 vers 7 sê dit vir ons, dit is beskikbaar vir elke mens. Daar die genade wat opa Kloot en wat oma Maleen ervaar het, waarin hulle verlustig het, dit waarna hulle gesoek het om meer en meer ook van te weet, die wete, ek is 'n kind van God. Hoe wonderlik. Wat kan meer beter wees as om daar die absolute vreugde in my hart en in my lewe te hê? Ek behoort aan God. En dan jubel hulle saam daar in Handelinge 2 vers 28. En U het my die weë van die lewe bekend gemaak. U sal my vervul met vreugde en blydskap by U aangesig. Hoe wonderlik. Weet julle, en ek wil vir julle sê, as kinders van Kloot en Maleen, as kleinkinders van ouma Maleen, oupa Kloot, julle het voetspore waarin julle in julle lewe kan stap, wat julle eendag veilig by Jesus in die hemel sal bring. Daar by daardie plek waarvan Paulus sê, wat die oog nog nooit gesien het nie, wat die oor nog nooit gehoor het nie, en wat nog nooit in die hart van 'n mens opgekom het nie. Mag die Here vir julle as gesin, as familie, waarlik, so by mekaar kom hou, so by mekaar kom trek, dat eendag, wanneer dit ook jou geleentheid is, dat die kring, die familiekring, of ons nou vleisbraai in die hemel, weet ek nie, dis mos ook 'n aangename ding, maar dit kan net lekker wees, miskien baie beter, want ons lees van die tafels wat gedek is in die hemel, dat die familie ook daar hier eendag saam sal wees. Hoe wonderlik sal dit nie wees nie. Mag die Here vir julle daartoe help. Ken en dra sorg dat jy die blydskap van die Here ken, dan sal jy sy beskerming geniet. Ons hemelse Vader, ons sê vir die baie baie dankie. Dankie Here vir so kosbare teksvers wat in die Bybel sommer, ek wil noem, so half weggesteek is. Here, wat vir ons so geweldige inhoud het. Baie dankie Here Jesus, dat ons tussen hierdie môre by hierdie gedenkdiens van Kloot en Maleen, Here, dit met 'n eerlike gemoed met mekaar kan deel. En dat ons daar die wete kan hê. Here, hulle is by U. Meester, en ek glo, soos wat daar getuig is dat Maleen met elke kind gesels het en gevra het, ken jy vir Jesus Christus? Dat dit ook so met elkeen van hulle sal wees. Here, en dat elkeen van hulle en daar die spore sal stap, dat daar ook oor hulle lewens eendag so getuienis gebring kan word. Dis my gebed dat U hulle sal troos en hulle vertroos en dat U vir hulle baie, baie styf sal vashou. Here, voorsien nog in alles wat gedoen moet word, al jou dingetjies wat afgehandel moet word. Here, dat alles mooi ook in plek vir hulle sal val. Hou vir hulle styf vas, Here. Dankie Here vir kosbare kinders, kleinkinders, maar in besonder vir dierbare ouers. Ons dank dit en U daarvoor Here in ons bid dit in Jesus naam. Amen. As jy nou die blaadjie neem en jy kyk binnekant net na Amazing Grace, daar is die koortjie, kom loof die Heer, alle knegte van die Heer is, net daar die vier lintjies, kom ons sing het so tweemaal saam, en dan gaan ek jy vraag dat jy net so oomblikjie sal
blijf staan, dan gaan ik die seën uitspreek, en dan as die seën uitgespreek het, dan gaan ik die vraag net om weer die sitplekke in te neem. Ons sing het tweemaal saam, want so met die eerste keer, dan tel jy net spoed op en dan sit alweer verby. Van die Heer, ons nachts in die huis, die Heere staan, op je lande, na die heiligdom, en loof die Heer, en loof die Heer. Knechten van die Heer, wat s'nachts in die huis van die Heere staan, hef op je lande na die heiligdom, en loof die Heer, en loof die Ons het bij ons in die gemeente het ons die gebruik dat wanneer ons die seën uitspreek en ons spreek, ek spreek het nou uit oor u, dan kan u u hande so hou, want dan ontvang u toch die seën wat ek graag oor u afbid. So as u vrymoedigheid het, kan u hande so hou en dan sê ek vir u, mag die genade van die Here Jesus Christus, mag die liefde van God en mag die gemeenskap, die teenwoordigheid van die Heilige Geest met elkeen van ons wezen blij. Amen. As jy kan net die sitplekke so vir 'n oomblikkie inneem, ek is ook gevra om net die bedanking so achter op die blaadjie vir ons te doen. Die kinders wil graag baie dankie sê aan die orrelis en aan Jacques vir die streaming van die diens, Martie vir die prachtige ruikers, dankie vir Kodak Garden Center vir die pamflette en Liesel vir die slideshow. Ons wil allemaal bedank wat die verskil gemaak het in ons dad en Moekiese lewe. En dan wil ons as kinders en kleinkinders mekaar bedank vir al die ondersteuning en omgee vir mekaar en al die reëlings om eer aan dad en Moekie te betoon. Ons is dan nou by die laaste activiteit van ons diens in hierdie ochend. Ons gaan een liedje begin, ons gaan hem speel en dan gaan die kinders so kom per gesin en hulle gaan Rosie neersit daar by die assies van ma en pa en dan gaan elke kind gaan een kers doodblaas en dan soos wat hulle klaar is, sal hulle uitbeweeg buiten toe. So mag die Heere vir u seën, mag die Heere u weer vir u voorspoedig maak. Onthou maar, Spreuke 3 vers 6 sê, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. As julle reg is, dan gaan ek dat Nathan vir ons begin te speel. And
baie dankie. Ek kan hulle maar volg uit. Geere die is reiklik seën.